Desperation Drinks. So julle almal praat altyd van 'n desperation pie. Maar niemand praat ooit van 'n desperation drink nie. Nou aan die lig van oujaarsaand het ek gedink, ek gaan nou nie vir ons 'n desperation pie maak nie, maar ek gaan ons 'n desperation drink maak. Gaan ek nou 'n melktertjie maak van 'n ander soort. As jy hom nog nie gemaak het nie, hierdie is jou teken vir jou oujaarsaand drink. Jy het nie 'n verskoning nie. Almal het altyd 'n blikkie kondensmelk of twee in die huis. En almal het altyd 'n wit ietsie by die huis. Ek weet ek kan hom met cane ook maak. Jare terug is dit cane. Nou kan ek nie onthou nie, maar ja, vodka en cane, ja. So maak hom met cane of vodka, maar vodka verkieslik. Jy meng die twee, sit hom in 'n bottel, gooi jou kaneel oor en jou desperation drink vir oujaarsaand is reg. So ek gaan dit nou maak en dan môre aand gaan ons dit kan drink. Maar ek gaan hom bietjie op ys sit laat ons desperation drink reg is. So gewoonlik sou mense hom 'n melktertjie genoem het, maar vir nou noem ons hom 'n desperation drink. En julle behoort in hierdie tyd te weet dat alles wat in my kombuis gebeur, calorie free is. So dis oujaarsaand, maak of jy mal is en drink alles. Festive season is ons baie lui. Ons was nie baie skottelgoed nie. Measuring tool vir jou alkoholiese verversingkie. En dan maak jy ook seker jy kry al die kondensmelk uit. Hierdie gadget werk lekker. So dan knits jy nou jou melktertjie goed. En as jy nie 'n fancy gadget het nie, dan gebruik jy sommer jou lepel. Ek het toe gegaan met 2 blikkies kondensmelk en 1 en 'n half blikkie alkoholiese verversing, nasmaak. Nou gaan ek hom net bottel en dan gaan hy op ys tot môre aand. So laat weet my 'n bietjie, wat drink julle wat extraordinary is as die gewone? Want 'n oujaarsaand is mos nie net 'n gewone aand nie. Dis welkom. Desperation Drinks.